Reinstein is 'n pediatriese arbeidsterapeut wat spesialiseer in sensoriese integrasie en sy gaan ons vanaand help met die beste maniere hoe om jou kind te help voorberei vir 'n goeie jaar by die skool. Reinstein, welkom by ons program. Baie dankie. Wat is die grootste uitdagings wat 'n kind in die gesig staar aan die begin van so 'n skooljaar? En ek neem aan dit hang seker ook af van ouderdom en persoonlikhede. Nee, verseker dit hang af van persoonlikheid en ouderdom. As mens net gaan oor persoonlikheid, ons kyk na die ekstroverte, is skool soos hippie, gaan ons partytjie. En as ons dink na introverte, dan dink hulle, o my genade, hier kom hierdie massa mense weer. So ek dink die grootste aanpassing vir kinders is dat hulle moet weer, veral na COVID, weer gewoond raak aan routine. Vroeg opstaan in die oggende, terug skool toe gaan, huiswerk, verwagtinge van die juffrouens. Ek dink hulle moet weer skool fiks word. En dit neem tog 'n rukkie, nê? Dit neem tog 'n rukkie. En as daar probleme is, hoe gaan dit manifesteer? Waarop moet ouers let om seker te maak? En ek meen dit geld seker nou, maar ook daarom reg deur die jaar. Ja. Weet jy wat? Dit verskil van ouderdom tot ouderdom. Klein kindertjies, gewoonlik moet jy kyk na hulle sal baie kla oor hulle maagies. Hulle wil nie skeidingsangs met die ouers word al hoe meer. Ouer kinders se eetgewoontes, slaapgewoontes verander. Hulle onttrek. En dit is maar die grootste indikasies van dat daar 'n probleem is en dit is hoe dit maar manifesteer en dan moet 'n mens maar kyk. En as jy praat van ouer kinders, dan van watter ouderdomme praat ons? Jong, gewoonlik so van graad 3 af, tot en met graad 3 is maar baie meer 'n fisiese, die primitiewe breinse lyfrespons, maagpyn, hoofpyn, allerhande sulke fisiese goed. Nou, wat se raad het jy vir ouers? Want wanneer moet 'n ouer nou sê, nee wat, daai maagpyn sal nou maar verdwyn, jy moet maar opstaan en jy moet nou maar skool toe gaan. En wanneer moet 'n ouer besef, hier is iets groter fout? Ja. Weet jy wat ek dink, ons grootste woord wat ek vir ons ouers hierdie jaar gee is voorspelbaarheid. As hulle die kinders kan help in voorbereiding vir wat hierdie week gaan gebeur, hoe gaan vandag lyk? En dit uiteensit vir hulle, en dan hoe lyk die week? En as die kind na 'n maand of 2 maande nie aanpas nie, en jy sien nog steeds hierdie, dan moet ons gaan kyk, wat is daar onderliggend wat dit moeilik maak? Ons moet wel in ag neem. 2 jaar het die kinders nie skool gegaan nie. So ons moet hulle 'n kwartaal gee om aan te pas, en te kyk regtig wat gaan aan. En werk saam met die juffrouens. Moet nie bang wees om te vra, hoor hierso juffrou, ek sien hierdie, help my, is daar by die klas iets aan die gang. So ek dink die spanwerk is belangrik. En dink jy daar kan scenario's ontstaan waar sekere kinders regtig net nie weer gaan integreer in die skool nie? En dat jy besef maar jou kind het eintlik 'n ander manier van opvoeding nodig of jy weet tuisonderrig? Ek dink dit is baie interessant. Paar van ons kliënte het ons gesien hoe suksesvol hulle was aanlyn. En ek dink dit het mense laat besef, weet jy, dit is eintlik moontlik. So daar, ek dink ouers moet ook dalk meer oop wees voor, weet jy wat, my kind is dalk nie 'n groot skoolkind nie, maar dalk wel 'n aanlyn of 'n kleiner skoolkind. Ek dink kinders sal weer moet tyd gegee word om aan te pas. Maar ek dink ons moet tog in ag neem dat wanneer 'n kind meer presteer wanneer hulle alleen is, veral skolasties, moet ouers dit in ag neem. Dit is 'n belangrike ding om in ag te neem. Jy hoef nie jou kind te druk om nou hierdie sosiale wese te word as jou kind eintlik verkies om die wêreld druk en andersom. Ja, nee. Almal wil in groepe saamwerk, maar ons het almal temperamente en ons het almal persoonlikhede. So jy kan nie 'n kind druk in daai lyn nie. Ons moet 'n bietjie meer oop wees. En waar pas en so, jy spesialiseer nou in sensoriese integrasie. Miskien moet jy sommer vir ons sê, wat is dit en waar pas dit nou in hierdie proses van help jou kind? So sensoriese integrasie gaan oor, ons is sensoriese wesens, nê? Ons neurosisteme prosesseer sensoriese stimuli. Ons neurosisteme gebruik sekere sensoriese sisteme om ons kalm te hou of om ons wakker te maak sodat ons kan funksioneer. So wat ons as sensoriese integrasie strategie gebruik is, soos as 'n kind angstig omdat die angs en die sensoriese sisteem baie nou saamwerk. Wanneer 'n kind angstig raak, dan sal ons strategie gee soos diep druk, soos kry hulle iets om dat hulle aan iets kan kou. In die klas, as ons wil konsentreer en die juffrou sien hierso so teen 11 uur na tweede pouse, dan gaan die batterye af, dan pak 'n pak popcorn uit, laat almal begin kou, laat staan op, beweeg, kom ons, so ons gebruik sulke strategieë om te help die juffrouens in die klaskamer, maar ook ouers by die huis, om die emosionele regulering te kry en ook om, as die kind nou aan die einde van die dag kom en moeg is, dan gee ons vir hulle aktiveringsaktiwiteite wat hulle dan kan gebruik om die neurosisteem wakker te maak, sodat ons kan huiswerk doen.
So mense moet nie bekommerd raak nie, is maniere om hierdie goed te bestuur. Absoluut. Maar nou, die liewe mense wat dit moet doen is die ouers en ouers is nou maar self onder druk en self gestres want dit klink amper asof jy as ouer presies alles moet weet, jy moet dophou wat aangaan met jou kind. So watse raad het jy vir ouers? Hoe moet ouers deur die skooljaar kom? Weet jy wat, ouers moet na hulle self kyk. Ek dink ons ouers het die afgelope 2 jaar regtig swaar getrek. En vir my is dit belangrik, ek sê altyd, ek kyk baie mooi na my ouers ook, want as ek wil hierdie kind met al right wees of okay gaan met hulle, moet ek die ouer ondersteun. So ouers moet na hulle self kyk. En daar is baie leeswerk, sensoriese strategie. Maar vra, bel iemand en sê, hoor, hier is waarmee ek sukkel, kan jy my help? Moenie dit alleen probeer doen nie, daar is mense wat daar buiten is om te help. Maar ek meen, daar is ouers wat dink, nee wat, die kind is net moeilik, of nee wat, ek het 'n pak slaag gekry, dit het vir my gewerk, hierdie kind moet ook maar net 'n pak slaag kry, dit sal vir die kind werk. Wat sê jy vir so'n ouer? 'N pak slaag is 'n grens, nee. Dit is eintlik maar 'n grens in ons tyd. So as die grens nie werk nie, dan moet jy gaan regtig mooi sit en dink. Hierdie hou net aan en aan en aan. En wees oop vir hulp. Daar is hulp en daar is mense wat kan help en lei. Kom ons gaan kyk waarmee ons kan help. So ja, wees oop dat 2 jaar het kinders deur 'n moeilike tyd gegaan. En daar mag in die grootste hoeveelheid kinders gaan daar elemente wees waarmee hulle gaan sukkel. Gee bied eerder die ondersteuning vir hulle. As wat jy dink, nee, pak slaas die ding wat die ding gaan uitsorteer. So die les wat almal maar eintlik maar hier kan leer is dat ons moet oop wees vir nuwe dinge en ons moet hulp vra, want ons kan nie alles reg doen. Absoluut, om mekaar ondersteun. Dis lekker om jou te gesels. Dankie dat jy ingekom het, pediatriese arbeidsterapeut Soerein Steyn. Soerein gaan weer later in die program by ons aansluit om 'n kykersvraag te beantwoord, so jy kan gerus ingeskakel bly daarvoor.